Ja, definitief. Veral my ma, sy is 'n baie vrygewige persoon en ek sal glo dit is waar ek dit meestal gekry het. Ja. Nou, kom ons kyk 'n bietjie na die toekoms. Wat is jou hoop vir jou hoopsprogramme? Waar hoop jy dit eindig op? Ek wil meer uitbrei na skole toe, na meer skole toe, in ons area, in die Omaheke area. En my grootste droom sal wees laat meer jong mense betrokke raak wat 'n deel van die, soos jy kan sien, ons het 'n baie breë organisasie, kan ek maar sê. So dit sal vir my lekker wees as ek meer jong mense kan betrokke kry om elke deel van die organisasie te kan hanteer. Nou, jy sê jy hoop om meer uit te brei. Nou, het jy enige drome van jou om jou organisasie internasionaal te vat? Dit is baie groot. Ek dink ek sal ek oeh, daar is nou iets. Ek het nog nooit daaraan gedink om regtig my organisasie internasionaal te vat nie. Maar as dit daarop kom dat ek dit kan doen, dan sal ek dit definitief doen. Dit is regtig 'n groot opportunity vir ander mense ook om deel te raak. So ja, ek sal dit definitief kan doen as dit op dit neerkom.